Hallo allemaal en welkom terug naar onze YouTube channel. Ek is Ambalicious, vir die wat my nie ken nie, en die is Koorkies, ek eplikkie. Vandaagse video gaan een follow-up wees, so dat jou uncomfortable. Vandaagse video gaan basically een follow-up wees op Shakur. Hoe kan jy my studeer? Kan jy my niet? So, op in so vorige video oor Shakur's almost near death, okay, basically nie almost nie, sy near death experience. So vandag gaan die video die spotlight op Koor wees, ek weet jy is sy ready. Is sy story time. Ek weet jy is sy ready om die story te vertel, ek is dit geloof die eerste maal wat hy, like, oor het gaan praat. Of wat? Is dit die eerste maal wat hy oor het gaan praat? Good luck. Okay, ek gaan... Kom, ek begin het. En dan sê jy ons nou. Kom, ek doen die introduction. Ja. As teacher, you know. So, is, ons was op good terms, zover ik weet. Ons het die bad vibes geet in. Dat is spijt. Ons was alright. But, toe het Koor gegaan naar... Cholto. Ja, naar Cholto, whatever. En net voor hy... departed na die chal toe, het hy na my toe gekom, is nou om baie te kom sê, en wat. Toe hy hy dag baie kom sê, dit weet ek, ek het vir hom gesê, ek plei die bloed van Jesus Christus oor jou. Nou, hy is een normal thing wat ek doen, like ek sê, voor hy huis toe gaan in die aand, en dan sê ek ook in my kop, en ek plei die bloed van Jesus Christus oor jou, moes nou met wat ook al moes nou voorlee, in die pad in, en wat so even. En ek voel, okay, die dag het die woorde, voel ek het sy leven gered. Hy is nou net my part of the story. Ek voel dit is wat sy leven gespaar het, dat ek om die bloed van Jesus Christus of van sy kies moes nou alle oor hom gepleit het. So ek gaan het nou oorhandig, die mic oorhandig aan Shakur om sy story te vertel wat gebeur het toe hy. Okay, en mind you, toe hy gaan chillen toe hy was ek ook by het chill en het was whatever en okay. Okay, so ek gaan die story vertel hoe dit gebeur het. Nou, ons was drie gewees is. Ons al drie was neefs. En is die stil een, die rove een, en ek. Like, wat is jy? Ek is die stil een. Ek is in die middelin. We gaan ons winkel toe. Nou, die geld was nie gedeel, wat ons elkeen het een stukje gekry. En het wat gesê, elkeen gaan drank op met hulle stukje, dan gaan ons chill. Nou, mind you, een besoek my klaar nie met hulle nie. Because of wat gebeur het hulle tevore al, en dus in fights en blasie. Okay, ek moet nou een story opmaak vir inbenoem. Wat gaan ek vir haar sê? Okay, ons gaan koop drank. Ek koop whatever met my geld. Ek sê vir haar, ek gaan na een housewarming toe nie. En selfs sou nie wel met iemand wat sy ding, wat sy my kan trust, like, is een groot braas, so sy ding, obviously, is fijn. Maar ek voel nie anxious as jy praat oor het. Ek voel anxious, ek... Okay, want, man, toe gaan ons mos, toe kom het mos nou die weekend, Saturday, kom ek weer na Embo toe, sê mos nou baie, nou die ding is, die in verhoudings, en as een uitgaan, dan wil die ander een ook uitgaan. Like die een wil die by die huis leer terwijl die ander nie. Toe besef sy ook maar nou en beplan, sy wil ook uitgaan. Okay, that's fine, because ek gaan ook uit. Sy gaan uit, so ons is smaakie saakie. Sê ons moet sy vis. Blaasie, ek gaan na my neef toe. Dus het lyk ons nou een reunion van ons allemaal saam. Ek het hulle langklaas gesien. Whatever die kies. Okay, hulle sê hulle te lekker. Blomspot gekry in die township. In die township. Nou, ons het met my oma se kar gegaan. Gaan na my oma se sleutel. Was dit die oma se kar? Gaan na my oma se sleutel. Ons gaan. Ons kry een driver. Because ons kan, nou, nie een van ons kan gereden die. Kry een driver. Ons gaan. Kry, koop nog elko. Ons gaan. Mind jou. Ek denk ek was al klaar dronk al, because ek kan nie in douwe hoedens uitgekom, ek kan nie in douwe hoedens geruie hand doen. So
ek is klaar dronk, die aan begin het, kom by die plek, so, nou praat ek in een van ek in een van my ou vriende, like, wat ons gaan optel het, ons allemaal se vriende, en allemaal is happy, en die bloem gaan aan, allemaal so lekker. Hier kom my een, hier is waar die story redig begin, actually, hier kom my klein neewe een, waar die leek gekets het, die stil een, ok, is die klein, hy is net kort, hier kom my, en hy kom roep my, en hy sê, jy, een van onze ander neefs, argue aan met iemand, ons is altyd on point voor hom, wat altyd gaan fight en stry, so, is normal, but, ek is dronk, toe, gaan ek na wherever die stry is, en ek vat die stry van hom af, na my toe, ek is ek en die guy, en my deel, die, hoekom was hy a guy so ego wil? Because, ek het mis nou die stry van hom afgevat, en ons ouwe guy, hy is kort, en hy is stevig kort man, sien nie, nou sê, toe stry ons, ons het gefight, hy het nie sy sin gekry nie, toe, gaan hy, te loop hy, toe sê hy gaan nou kom, klim ons in die kar, ons gaan ek maar nou loop, want ek is dronk, ek is kwaad, hy was in 'n ander spuis uit, het. So ek is kwaad, toe, klim in die kar, toe kom die, whatever, toe kom hy terug, en, hy sê, ons moet uitklim, klim uit, is like a fence, is like a school, en sit hulle so in die straat, en by die fence, whatever, om die fence, is like a straatblom, klim uit, kom maar nie so kyk, jy mykie man, sorry, ek leef my in die story, ons, dis wat jy moet doen, jy moet in die story gaan, dis ook om ek die story vertel, die story kan maak, ek iemand help, klim uit, Blaas, klim in die kar uit, stry, like, ja, en stry nou, nou sien ek die guy, hy point a gun, maar ek het nie gesien, like, hy point a die, ek weet nie hoe ek gesien, maar allemaal om my het gesê, hulle sien het, okay, fine, die guy point a gun, maar nou voel ek so, want het klaar gestry, like, ek klaar die fight verloor, so, dus ek kan niks nou doen nie, van ek klaar die fight verloor, allemaal het gesien nie verloor het, toe tempt ek om, en as haar wat ek, was haar wat hy, eerste keer geskiet het, hier so, en met 6, hier, skiet die eerste hier, toe cover ek, en draai my, rug, en ek, die kar het so gestaan, so ek is ampers achter die kar, draai, hou my nie so, kyk jy maar nie, man, wat ek van, lyk jy gaan dood daar in hy sien, het voel en nie gaan weer dood gaan, nee, ja, eerste een hier, draai my, beskiet hy hier, like, hier, samwee hier, nou nie my, my nou elleboog skiet hier, sorry, samwee hier, nou, toe val ek, toe, ja, ek het geval na dene, val plat, toe, eerste ding wat, ok, daar was twee goede wat ek sal hier door my kop gegaan het, die eerste ding is, ek voel ek was moeg, ek voel ek slaap, ek leep op bed nou, op hy grond, hy sand, tweede een, toe denk ek, hoe gaan ek vir Embo sê, ek was hier gewees, wat soek my, because sy gaan my altyd, die eerste ding wat sy my gaan vraag is, wat soek jou haar, leg ek, ek kan klaar nie asemhaal, ek voel ek kan asemhaal, ek voel ek is gegaad hier, die was in die windpuip in, as die licht wat inkom, as die licht wat inkom, ek speel in dit gevoel, toe die bullets voel, ek, toe die tref, ek wat sy type voel, het was nie soos, soos in die movies, en, nee, het was net, jy al in asem, al gewoon asem, en ek kan nie weer een haal, gevoel dat jy kan nie weer asem al jou haal, is jou laaste asemkie wat jy haal, maar het was die hospitaal proces is, was meer serieus die bullets,
En toe vanaf voel je geen dood. Dit is wel voor je. Ik. Toe. Toen schiet die laatste maal in mijn rug. Aan die andere kant van mijn rug. Like, ik heb geleden, maar snel. Zoals mijn onderleven. En hij is letterlijk om mijn dood te gemaakt. Mm. Die dame niet om mijn dood te maken. Toe? Wat? Nee, bij mij moet het oog te maken zijn. Schiet één keer zo. Is het oog te maken nou nog bullets in zijn lijf? Nou? Niet nou, niet is het gevaarlijk. Zeg voor hem, ik ben met medical student is zo. Ik ben met medical zwart. Zeg voor hem hoe dangerous het kan wees. Maar dus, ik ga het als het dangerous wees. Oké, okay, ik reis exactly. Net om. Jij is grazen net om. Met Dreamy. Toe, ga naartoe. Als ik uit en in kon, zeg ik moest die pijn slaan moest weg en dan kom je weer terug. Oké. Okay. Ik schrik wakker in die. Had hij wakker geschrik eerst? Ik schrik wakker in die kar. Ik leer op my cousin's squad wat die fight begin het. Nou, hy voel zeker guilty gevoel, because hy het heel en het geskree, like, moet nie doodgaan nie, moet nie doodgaan nie. Maar even, toe sê ek moest voor, nou ek het, ik was dik aangetrek, because het was koude aand. Toe sê ek moest... Nee, mensje, ek word in die koude geskiet. Nee, die drang maak om ons warm, man. Toe sê ek vir hom, ek ga nie dood nie. Ek kry warm. Wat even uit gehoor, trek ek my jackets uit, pas weer uit. Pas, hulle vat my naar die naaste hospitaal toe. Toe, sê hulle moest nou, hulle gaan my naar ander hospitaal toe vat. Nou, ek het geslaap uit het, want ek kan aflei waar het gebeur. Die cousin waar die leek gevang het, ze roep my, sê, yo, die hele tijd, hulle het nou vir Imbe gebel, Imbe se pad, pas ek weer uit. Kan niet gehoor, ek was in die stretse. Toe stoot hulle in die stretse, sit my in die ambulance en aan hospitaal toe. In die ambulance en rui. Toe voel ek ons rui nou, maar ek het nie geweet ambulance daar nie. Hoe het jy uitgekom in die eerste plek? Ek was lang al, ek nog gestrui met die nurse in die hospitaal ook. Van hulle doen net geloos daar, toe sê hulle gaan my uit die hospitaal het. Ek weet eens in dit. Ek weet eens die verhaal, het het hulle vir my gesê. Hulle toe hulle sê hulle het my gebeld, was ek gesyp. Ek het nog gejapie. En toe, na hy toe... Kreeg ik away, moest nou toe keer ek het blok om en toe sê ek hulle moest nou na jou toe vat in die hospital. Toe kom ek by jou in die hospital toe leen en toe stui jou lippe, was skerp droog en ek saar, was stuin. Was jou lippe droog, wat te soen ek jou, kus ek het gedink, sies my my last kiss. Rerig, ek het godse waar het gevoel, ek my my last kiss. But anyways, toe soen ek jou nog, toe reik jy nie lekker nie, toe reik jy soos dood. Ek het gestink, mijn lip. Toen smaak ik niet lipgloss of iets aan hoe smeer. Maar jy lip, wat ze naam tink in ons hospitaal en het ek gereek, soos een ander reek. Maar dit gestink en toe soen ek jou en whatever. Toe maak jy, hy was so een ding, hy tiet goed, toe maak hy tiet, ek maak het moest zo maar. Het moen, uit die chikie gaan doen. Ik heb ons niet meer. Ik denk dat het staat voor wie, maar het was niet zo slapjes geweest. Vraag je die man wat Eva was daar geweest, die nurse of dokter of whatever. Vraag me voor hem, ga je niet voor om jou op je leden en ween? Ik heb lang gestaan bij jou, hulle wil om jou op je. Ik weet niet waar het hulle gepraat aan en whatever. Hulle sê, as jy bid voor jou nie, as jy nurse, whatever wat die boon ook kan doen nie. Ek sê, ja, op julle kan sien, die ding maak ek tiet goed. Ek is so uit. Ek sê, julle kan sien, ek huil julle, ek het nog nooit so in my leven snoot en treinig aan julle. Ek dink, Mr. Man, gaan dood, hy wil jy check is the last time ever. Jo, ek keer hy dokter, oh my dokter sê, as ek nou gaan stil ben, dan gaan hy my uitsit, ek moet gaan sit in die hoek. Ek wil gaan sit in die hoekie, hy check ek, oké, okay. Ja, maar nou in die hoekie gaan sit nie, toe sit ek en om uit die hospitaal het, en toe sê moest nou haar, naar die scene wat ik ga maken, toe transfer jou, moest nou van, hij was niemand die moet helpen. Toe transfer jou, moest nou naar die andere hospitaal toe. Toen moest nou bij die ambulance. En toen was ik wakker geskrik in die ambulance. Ja, ik was unconscious.
net geleer so. Toe voel ek die kleine handjie wat hier op my hand kom en my hand vas so. En ek ken wie se hand is dit mos. Toe skrik ek wakker, toe sien ek is Embo. Toe smile ek, toe smile sy terug, maar heel reg smile. En toe Bambi ding, die strik die hele tyd nie. Toe moes ek so opruk. En leler toe nie rugkap. Nee, doe jy. Ok, lang story kort, ons gaan hospitaal toe. En ek het my nek gebouw. Wauw, jy moes nou dit in die story gesê het. ek was geskok jylle. Het was emotional en ek was geskok gewees. En toe het ek moes ek die toilet gebruik. Ek ga nie die toilet gebruik, ek was as risky. As klom snacks en karakters in die hospitaal en mense kopshots en baby chop hulle kop. Is nie funny nie, but anyway. En ja, toe het ek moes nou, toe wat my mag moes nou werk van die skok en die drank en wat so ever. En toe het ek kom ek te lab, maar toe ek by my huis, toe het ek by my huis, ek het geknyp. Kom ek by my huis en toe sit ek iets gelops hier nie. Maar hy was lang nou, want ek het nog eerst gereele, hy laat ek jylle, hy sit hy self conscious hier, hy het een slap oog en die ander oog, hy lees slapies, hy wil nie in sy broekpie nie. Hy was toe getraan voor gewees, toe kom ons met by die ander hospitaal. Hy was toe ook geleer het al in die hospitaal en toe het ek een pussakkie in. Lief, het Ossie, jy het net gekom aan by die hospitaal, jy het nog geen kamer gehad om in te leen. Toe sê, toe het hulle nog die ding vastgemaak in jou wiener. Hulle het nog die pijpie vastgemaak, toe sê hulle vir jou, jy moet pie, hulle gauw skoon maak. Toe sê jy vir my, jy gaan nie in jou, ek imba. Hy sê, nou, vir my te skia, hy wil in sy broekpie nie. Ek is gesik, ek voel ek wil jab, ek het nog op die vloer gesit in die hospitaal uit het. Toe sit ek op die vloer, ek is gesip, ek denk ek het een lunch behalf. Iets in my sak, ek sê, ek ga nie loop, ek wil sien sy mag beweeg. Toes het wat in my omkeer, hy sê, ek ga nie beweeg nie, ek haar klop by hospitaal, van punt uit tot punt B, om a bakkie ding, of iets te gaan soek, net om wat hy moet, wat ek omkeer nie help, om te pee nie ding. Toe wat ek terugkom, want ek is dood, telkens, ek is vooruit dood. Haar klop, toe het hulle klaar die pijp gekon, toe nie het hoef, toe sê hulle, is die pijp. Hulle klaar die pijp kon net, jy moet net let go, en toe was jy bang, kon sê, wat die soekie oor gevoel hy. Wat ja. So, Antie, toe sê Antie vir my, jy moet na huis toe gaan, want jy sal moog en jy het gedrink, en jy sal lang huis toe gaan, because jy wou na huis toe gegaan het die. Toe sê ek, is alright. Toe druk sê die mense, skeer die mense my rib, spreek hulle my rib. Hy was so sê, dan die extra room. Oh, just die wat ek vir hom so gestres het nie. Hy was die worst. Hy was die eerste punt. Ek het hem gehaal, veel kies ek nie nie help. Toe, wat jy wil, word opereer, conscious, mense kom aan conscious, Embo was, elke dag, was Embo, as ek wakker skrik, Embo. En hy het sy kos gaan steel. Gister was baie, was baie manjes nie. Ek het sy manjes gaan steel. Hy rere, sy kom eet, elke dag kom eet sy nie daar. Straat van die varsity af. En praat van varsity, ek het een van my tests gefail. Ek nog nooit, mind you, Embelicious het nog nooit in haar hele leven op aarde iets gedruip. Behalve in graad 2 luister, van ek het nooit geluister. Ek sien jylle by luister en praat. Dit ek luister, en ek nooit geluister. But I was al, ek nog nooit in my leven iets gedruip. Ek het hy module, hy test gedruip. But as omdat ek by die varsity, en tekst weer, hy voel hy soek sy einde, nene gaan me, geloop uit die klasse, jump varsity, vat tekstie, en hy was gevaarlik om tekstie af te klim by hospitaal, kus is dodgy, ja, gaan van die varsity af, jump, gaan hospitaal toe, net om te check as hy nog al rijd, en om miskien een bykie moed in te praat, sy pie sakke het ek ook gechain, just sy pie was geel, as frot, mos geel, hy, dit was geel en orange, dit was orange, sy pie was orange, ek het nooit sylke pie in my leven gesien nie, sy pie was goud orange gewees, hy het geleid, vraag het die gepopo nie, niet langkie, want was excited die gepopo nie, toe was sy pie sakkie vol gewees, en toe was daar nie iemand daar vir assistentie nie, toe gaan die MT, ek had pie sakkie, wat hy pie in hy ding gooi, en sê, oh,
En toe? En het gestank. En die boeler het sy hart gemis. Die boeler het sy spijn gemis. En die boeler het sy spleen verskeer. Crazy net in nie. Crazy net in nie. So jy kan dood gewees het of jy kan verlam gewees het? Ek stink. So dooie kat. Jy het gestank. Jy het gestank, maar ek strui nie. Uit die hospitaal het. Hy wil net uit die hospitaal het gekom het. Parijs toe. En hy oom was ook so nice, hy daar oorkant door bed geleid het. Kus is jy uitgekaard en het met hom gesels. Soos die was een, die was gelats kwaad omdat ek uitgekap het. Van ek wil ons praat, ek klus gesels. Ek wil heel tyd gesels, ek leer, ek wil heel tyd gesels, ek wil slaap. Imagine die verloor aan van love your life, wie gaan ons wil praat? Maar as jy nooit weer kan praat, dat is waarom jy die persoon waardeer met wie as, because jy weet nooit waar is die laatste tyd, because ek sidder as ek dink, as Koorkies moes gedood het die dag. Ek meen maar nou net, imagine jou first love. En jy het gedink, hy was safe en hy kom kry hom, hy is dood. Imagine jy was eens prepared vir het, hy kry nie die calling, hy is dood. So dat is ook om wil ek aan om jou gepraat het, en dat is ook om as ek elke dag haak, as ek het nie geweet, wat as iets fout gaan nie, wat is hulle nog gesê during jy was letterlijk dikbeek omdat ek nie wakker kon gebleid het nie. Kus ek was bang hoor. Wat lyk om die, ek, maar hy was die drukave uit het moos. Maar anyways, toe kom hy moos nou huis toe en het was so nice geweest toe hy by my kon blij het. Hy het geblij, hy het was spesie huis en toe het my pa hem gaan haal. En weet ook jy ook, waar was ek toe my pa gaan halen? Privacity. En ek het nie geloof, het het so geloof. So. En sit ek en jy op die stoep nie en dan toe sit Leons. Toe sit ek in my terras jaag en hy het die zon nog gekry nie. Sy oor het snak, sy oor was diep in sy kop, sy oor was groot. En dan sit ek in my terras jaag buitenkant aan Leons in die zonnekie en kyk maar die view en stuff. Maar het was nice. Hallo, mami, Turlington. My vader had een mengsel gemaakt, een Turlington mengsel. Ultramel. Een ultramel. En kon het wel die keer allemaal op condensmelk en toe voer sy jou dit, wat het jou gestabilized. Binnenkant. But ja, het was fire said, ja, hy was het hier lekker tijd van my leven, because, wat in die vorige video wat ek gesê het, ek het Aiza, ek realise het nou, ek is redig lief ekoor, en ek wil hee, dit moet met enige iemand anders gebeur, wat het een near death moment experience vat vir jou, om te realise, is lief vir iemand die, because op die einde van die dag, wat is jy, dit withdraw of whatever, tot, terughou, ja, tot op die moment, waar dit die vijf persoon, hey man, shut up, waar dit die vijf persoon kan sê nie, so, terwijl jy nog die opportunity het om vir iemand te ken sê, jy is lief vir die persoon sê, ek is lief vir jou kort. Ek is lief vir jou ook. Wie? Inbeekie. Inbeekie. Inbeekie is de girl. De girl. Wat ja. Wat ja, guys. Wat? Hy is my. Oh, ek heb my doodsbed. Hy nog van my forever so blok. Hy is hoe ek in my doodsbed plan dit. Jy was redig amper doods. Ek het geruik soos doei. Doei, ontdooi. Maar dit is een bykie te lang, skoor like a story. Hy trek jong. Hy het dit gesê, woep, tjoep, geskiet, tjoep, tjoep, hospital, tjoep, tjoep. Maar hy wil opraat van en maak jy allemaal. But anyways, dankie dat jy dat die video gekyk het. Subscribe to our channel. Subscribe as jy ons channel, as jy nog nie subscribe het. En sit ook aan jy notification bell kanale, so dat jy kan sien wanneer ons nieuwe video's op is. Bye! Onsensitive. I'm just playing.